Welkom terug by die groot ontbyt. Ons gesels môre met Anton Meiburg, die sanger. Ons praat oor sy spiksplinter nuwe liedjie wat verby is verby. Maar dis nog nie dit verby dat ons daarby moet uitkom nie. Ons eers oor ander goed gesels. Goeiemôre. Goeiemôre Peer. Goeiemôre aan die kykers ook en aan jou ook Jenny. En ja, lekker om hier by julle te wees. Jy weet, so, nou en dan as ek laat lê, dan kyk ek julle program. Dan en waar as jy laat lê? Ja, Anton, hoe laat staan jy op? Ek is op voor julle begine werk. So dan is ek al by die werk, ja. Is jy by die werk? Wat se werk? In die week is ek 'n prokureur, so ons moet Nee, as jy prokureur in die week. Ja, ongelukkig, ja. Ja. So jy daar's ook hoe sê die Duitse tannie vir my sê, "No rest for the wicked." Nou ja, dis nou maar so. Nee, as 'n mens met werk met 'n mens werk. Hoor jy altyd kom ons praat bietjie eers oor musiek. Ons het vandag op sosiale media vir mense gevra vir die kykers. Hulle moet vir ons hulle gunsteling 60ers of 70er jare se musiek noem. Wat is hulle 60er of 70er jare musiek wat hulle van hou? En wat sou jy sê as jy nou in die 60s en 70s dink? Wat se musiek staan vir? Ja, die eerste wat opval is die Eagles, jy weet, die orkes en hulle treffer Hotel California. Ek was 'n klein seentjie en toe ek nou die eerste keer vandag sal dit nou noem 'n DVD noem, maar 'n video van hulle sien. Het dit my beïndruk en die manier wat hulle gespeel het en tot vandag as jy na dit kyk, ongelooflik om te dink in daai era kon hulle regkry wat hulle reg gekry het. Ja. En ja, later jare natuurlik Queen wat ek gaan kyk het by Sun City, ongelooflike ervaring. Was jy daar? Ek was daar, ek was 'n student nog en ons het so geld gespaar van die biergeld, jy weet, een kant gesit. En ons is toe met 'n ou Audi wat ek gery het, hy het een seat nog voor gehad met so groot busstuurwiel. 7 van ons studente en ons het daar uitgekom. Queen, wow. En ons het gekyk die Woensdag aand en die Donderdag aand. Ons het net geld twee na mekaar. Ja, ons het by Buffelspoort oorgeslaap en dan ons gaan kyk. So jy het gecommute van Buffelspoort af daai tyd al. Maar nee. Ja, en ons terugkom toe kry ons 'n kaartjie op Hartbeespoort dus by 'n speedkop, jy weet toe. Dit was ons weer spaar om 'n kaartjie. Dis jy het 'n kaartjie gekry. Deesdae as jy kuier by 'n musiekkonsert en jy kom huis toe, dan gaan jy dalk op 'n ander plek eindig. Mense moet oppas, polisie. Ja, dit het ons net 'n kaartjie gekry. Ja. Hoorie so maar belewenis. Dis nogal. Wow, dis nogal memories, nê? Daai tyd was toe Queen, skus ons is net heeltemal van die storie af, maar Queen in Sun City, daai tyd was dit heeltemal teen wat ons geken het en wat ons verwag het 'n show moet wees, nê? Jy weet die grootste speaker wat ons ken het was 'n Blaupunt Hi-Fi. En daarin loop daai eerste klaviernoot was 'n basnoot. Boem, het deur jou hele lyf gevibreer en weet 'n ander wêreld het vir my oopgegaan. Wow. En 'n ou besef dit nie, toe jy groter word dan wonder jy maar hoe het jy in die musiek beland? Hoe het jy daar gekom? Ja. Wat het jou so toe gevat? Jy weet, dis sulke goed, daai sulke moments. En natuurlik my pa was in die musiekbedryf, so dit het ook gehelp. So ek het van 'n jong ouderdom af myself leer gitaar speel en begin 'n liedjie skryf want ek het verveeld geraak met as ek 'n liedjie 2 of 3 keer gehoor het. Ja, okay, ek wil iets anders hoor. En ek het eers dit leer speel, jy weet, so jy speel nou I Want to Break Free en wat ook al jy wil speel. Daai tyd was dit Smoke on the Water, jy weet, tan. Ja. Toe almal het dit gespeel en dit het vir my boring geraak. Toe begin ek my eie liedjies skryf. Wanneer het jy begin? Wanneer was dit? Wat dit nou posgeval het? Man, dit was jy weet hier wanneer 'n puberteit, jy weet, gitaar was 'n chick magnet geweest. Jy sien. En ek was in die koshuis en so aan. Ja, dit ek het so begin skryf, jy weet, en dan by na die rugby om die kampvuur by die koshuis en daai goed en kom ek agter maar ja die meisies hou van die liedjies wat ek skryf want dit was digkuns, jy weet, dit was poëties en maar jy was inherent skaam oor dit want dit was nie baie manlik nie, weet ek rugby gespeel en cricket en hier skielik is hierdie sagte kant van jou waar jy nou hierdie jy weet en dis eintlik Connie, jy weet, lyrics gewees en die wysies was ook nou nie seker nou nie hyperintellektueel goed nie, maar ja, en toe my stiefma Cora Marie wat Giara Rose sing. Sy sê maar luister, kom speel vir my van daai goed wat jy skryf. En ja, en toe sy die eerste liedjie wat ek vir haar gespeel het was 'n lied met die naam van Ek kan lewe wat ek geskryf het. En sy het dit opgeneem en dit was 'n titelsnit van een van haar langspeelplate. En toe daarna so dit nou ek is nou 'n liedjie skrywer. Ek was nie 'n sanger nie. So het die kunstenaars nou in die platemaatskappye oor die jare om na my te gekom en skryf vir ons 'n liedjie en skryf 'n liedjie. Ja, en so het vir Bosveld klonk baie liedjies geskryf, Zak van die Kerk.
Wieke van der Merwe, dit was die meer tong in die kies goed. En deur die stryd vir Hugo op die map gesit. My magtig. Katrina het Wynand Strydom op die map gesit. So ek het 'n paar ouens gehelp met die liedjies wat ek geskryf het oor die jare. Saartjie van Bissies Vlei en so aan. Sien jy jouself steeds meer as 'n liedjieskrywer of meer as 'n sanger of albei? Man, Dousie het altyd vir my gesê, jy moet net liedjies skryf, hoor. Maar ja, in die begin ek's 'n skamerige tipe van nou. So ek het op die agtergrond gebly en maar die liedjies geskryf. En ek was KAK toe saam met Hugo. Hy het onder die huisgenoot verhoog geslaap daai jare. My. En ek het in Ron Bosveld Biltong se karavaan geslaap by die merry-go-round. Ek kan jou ure besig hou met stories van daai. En ja, so ons het letterlik begin met niks. Jy weet, ons elkeen met 'n boksie CD's afgery wil ek het toe nog nie gesing nie. En toe sien ek maar ek hou hiervan. Jy weet, dit lyk vir my lekker want die kunstefees was lewendig. Ja. Dit was soos 'n geboorte wat gegee is aan 'n nuwe tipe van Afrikaans. Jy weet, voor dit was ons die Guy Korsten en Bles en my stiefma Cora en Tannie Karika. So dit was nie regtig inspirerend vir jong mense as ek dit so kan stel nie. Dis hoekom ons het nou Queen geluister en AC/DC en Eagles en Def Leppard en daai goed. So ek was nie as 'n tiener 'n fan van Bles of een van daai tipe van goed nie. En ek onthou Anton Goosen, Krykie roer my nie, daai goed het, jy weet, was in my jongtyd Sonja Harold, Waai Wind. Ek sal nooit vir ek het daar nog by Eikenhof Rugby Club se afskeidfunksie het ek al vir die eerste keer gesien. En ek dink ek was 7 of 8 jaar oud. En hardloop ek na my pa sê, "Pa, jy moet hierdie tannie sign. Sy gaan 'n groot ster word." En regtig, dit was 'n paar maande later toe sit net Waai Wind op die radio waar jy luister. En daar Sonja Harold famous, ja. Maar hoor jou liedjie op hierdie stadium wat ons nou 'n bietjie oor met gesels gekom. Ons skeiers lekker, ons vergeet net van die saak. Wat verby is verby. Waar kom dit vandaan? Ja, dit gaan nie oor my loopbaan nie. Ek het gewoon ek sou daai vraag vra as ek jy was. Nee, ja, jy weet ek het maar gegaan dink oor my lewe en die foute wat ek gemaak het en wat mense gedoen het aan my en toe kom ek agter, maar daai goed hou 'n ou terug. Jy weet dit. Jy voel partykeer nee, jy het nie genoeg confidence of jy voel depressed. Toe kom ek agter maar baie van my vriende, my ouderdom met wie ek gesels openlik oor die lewe en wat gebeur. Voel op jouself. Sit dit met dieselfde ding. Ja. En dis hoekom mense vra gaan oor wie het jy die liedjie geskryf? En dit is nie oor 'n spesifieke persoon nie. Ja. 'n Spesifieke persoon het 'n rol gespeel in die lied, ja. Ja. En ek sal nooit sê wie dit is, maar die punt is ek dink dit is 'n algemene ding in die lewe. Of jy het toue om jouself gesit deur een of ander bollie wat jy aangevang het, of iemand anders het jou vasgemaak, onregmatiglik, jou iets aangedoen. En om een of ander rede kry jy nie daai toue los nie. En dit inhibeer jou, dit hou jou terug. En jy kry nie daai kans om vry te kom van daai toue en te sê hier's ek is Anton, love me or hate me, ek gaan leef vir vandag en ek gaan vergeet van alles wat verby is en die sleg wat ek gedoen het of wat met my gebeur het en ek gaan vorentoe gaan en ek gaan iemand anders se lewe beter maak. Dis die ding nee, 'n mens moet daai keuse maak en dan moet jy besluit, dit gaan nie net by my eindig nie, ek gaan beter maak op 'n ander plek ook. Ja, as ek na jou kyk in die program kyk in die oggende, jy het altyd iets wat jy sê wat my laat lag, wat 'n ou laat beter voel. Ek sit daar en ons kyk op die TV en jy praat oor die kos en jy sê net 'n dingetjie of die manier wat jy dit sê en jy maak iemand se lewe beter. En almal kan dit doen. Almal kan dit doen. Jy weet nie net met humor nie, daar's baie maniere. Ja. Maar as jy opstaan uit die bed uit met daai toue en jy weet, nee. Jy weet, hierdie gaan nie 'n goeie dag wees nie. Dan is dit nie. Dan is dit nie 'n goeie dag nie. Ja. Dit is jy kan nie so lewe nie. Anton, dit is lekker om jou te gesels. Ons tyd is nou verby. Ek wil nog verder gesels het oor wat verby is verby, maar die lekker ding is ons gaan darm nou na die musiekvideo kyk vir die liedjie. So ons weet ons gaan hom lekker afsluit met wat verby is verby. Dankie vir die kuier vanmôre. Dankie vir die lekker gesels en dankie vir die wysheid. Ag nee, dit was 'n groot plesier en lekker om julle almal te ontmoet en jy lyk lewendig beter as op die kas hier. Dankie.
Tog. Nou ja, daar's hy. Wat verby is verby van Anton Meiburg.